Dit is die laatste dag van ons 21 dae lesende gesin program. Dit is wanneer ons huise vol en ons klaskamers leeg is. En hoe gaan ons klasse weer vol kom? Wel, die departement van basiese onderwijs het hulle plan voorgelê en wys hoe hulle dink die beste is, sodat kinders terug gaan skool toe, beginnende met graad 7's, graad 12's en grondslagfase, die heel laaste. En party mense mag dink, maar genugtig is julle van julle sinne beroof. Dit moet grondslagfase 1 eerste wees, maar daar is 'n klomp goed wat ons nie weet nie. Wat as die meerderheid grondslagfase klasse in Suid-Afrika soos hierdie lyk? Hoe hou ons afstand tussen mekaar om infeksie te verminder of te beperk? Jy sien, die ding is, as jy nou die groen snytjie kyk in hierdie diagram, die groen stukkie wys vir ons hoeveel weet ons. Die pinkperserige stukkie wys vir ons wat weet ons nie. En dan die ander stuk, wat die grootste is, is baie goed waarvan ons nie eers weet, ons nie weet nie. So ek glo uit my hart uit, dat elke besluit wat geneem word, regtig met die beste bedoelings op aarde is. So as ons aan grondslagfases dink, dan dink ons ook aan die fondasie van 'n huis. Want wanneer die fondasie stewig is, dan is het soveel makkeliker om veilig te voel en vol selfvertroue te voel. En is soveel meer gewens om dan in 'n groepsopset saam te wees en saam te leer. En dan is denke soveel meer duidelik, helder, en dan is het op die ou einde verskriklik maklik om te leer om te lees en te skryf en met die abstrakte konsepte en die abstrakte simbole van taal om te gaan. So grondslagfase kom laaste. Maar kom ons sê, wat sê neurowetenskap, wat moet ons doen om seker te maak ons kinders het 'n stewige grondslag? So hoe ontwikkel ons die fondasie van die huis? Deur sensories in volgorde elke sintuig te ontwikkel, want die laaste sintuig om te ontwikkel is die oog in voorbereiding van lees. En as ons kyk, fondasie van die huis word ook ontwikkel deur die sistematiese ontwikkeling van 'n kind se spiertonus. Hulle spiere van bo na onder. En die laaste spiere om te ontwikkel, sê die neurowetenskap vir ons, is die spiere van die oog. So in terme van die sintuie is die oog die laaste om te ontwikkel, of die oë. In terme van die spiere is die oë die laaste om te ontwikkel. So daar is 6 jaar van sensoriese motoriese ontwikkeling nodig voor ons kinders gereed is vir lees, die simbole van ons taal, om dit te kan lees. So ontwikkeling en vooruitgang is nie 'n gegewe op die oomblik nie. Dit hang van ons af. En soos wat ouers 'n klein babietjie huis toe vat, onseker is oor hulle self, so is ons as ouers onseker oor lees huis toe te vat, want julle as ouers sal nou julle kinders moet leer lees by die huis. Die neurowetenskap wys vir ons, op die ouderdom van 6 is die grootste deel van die huis klaar gebou. Maar as die graad R en 1 en 2's heel wat later hierdie jaar eers teruggaan, is daar nie genoeg tyd oor om vir die kinders ordentlik te leer om 'n stewige basis van lees te hê nie. So as ons 'n lesende land wil wees, as ons 'n lesende gemeenskap wil wees, dan moet ons die wetenskap van jong kind onderwikkeling nou onder die knie kry. Ons moet daai gaping tussen wat ons weet en wat ons doen, moet ons nou oorbrug. Lees begin nie met die alfabet nie. Lees begin met liggaamsbewusheid. Lees begin met elke dag se opruim en tas ervarings
sokkies uit te sorteer, van links na rechts in pare te pak, want so berei ons 'n kind voor vir lees. Skoene regpak is nie net 'n tas sensasie nie, daar's definitief ook 'n mate van reuk by betrokke. En soos wat jou kind hulle skoene uit sorteer, dan sê hulle die naam van elke skoen en waarvoor hy gebruik word. Ons pak die pare van links na regs en soos ons besig om taal, die naam en die simbool, die skoen, ons is besig om dit te ontwikkel van links na regs in voorbereiding vir lees. En wanneer jou kind elke dag opruim en jy saam met jou kind, nie jy alleen en nie jou kind alleen nie, maar wanneer jy saam opruim en jy praat waarmee jy besig is, is jy besig om die oog voor te berei, die oor en die oog voor te berei vir lees en baie meer. Jy is besig met studiemetodes, jy is besig om beskikbare inligting logies te orden, te sorteer en gereedheid vir leer. Elke dag begin met die sorteer van patrone en dit gaan nie oor wat se apparaat het jy nie. Dit gaan oor wat het ek by my huis. Kom ons gebruik wat ons het. Kom ons fokus op wat ons het en nie wat ons nie het nie. So ons vat blare en as jou kind dit dan in 'n patroon begin pak, van links na regs, is jy besig om jou kind voor te berei vir lees, op 'n konkrete vlak, op 'n ouderdom toepaslike vlak. Wanneer ons dan as gesin saam lees en ons vat selfs hulle baba legkaarte met die knoppe en ons sit die stukkies na links en jou kind strek om van links na regs die legkaartstukke te sorteer en dan sistematies te pak, is ons besig met visuele persepsie oefeninge. Ons is besig om jou kind te leer lees. As die kind tafel dek, sommer die eetgerei vat en patrone pak met die eetgerei van links na regs, as jou kind besig om voorbeur te berei vir lees. Wanneer jou kind dan uiteindelik by vorms en kleure en kolle wat getalle verteenwoordig kom en jy pak hulle uit van links en jy bou na regs, as jou kind besig om te lees en gereed te raak vir lees. In elke geleentheid wat jy en jou kind saam lees en jou vinger geleidelik van links na regs beweeg, eers lees jy, en later lees jy saam, want die kind begin die story herken. En ons is besig om die kinders voor te berei, vir lees. As ons rekkies gebruik, en ons kyk na die patrone, ons bou daai rekkie speelietjie, is ons besig met ouderdom toepaslike lees. As ons pennetjiesborde, se kaarte kyk, en dan met pennetjies die kaarte bou, is ons besig met ouderdom toepaslike voorbereidende lees. 'N Kind wat sukkel om te lees is nie gereed vir die simbole van lees nie. En daarom moet ons 'n treetjie terugtree. Lees begin met liggaamsbewussyn en dit eindig met visuele ontwikkeling en simbole. Die oog is die laaste van die sintuie om te ontwikkel. Die oog is die laaste van die spiere in ons lyf te ontwikkel. Van konsepsie af, 7 jaar vir die oog om gereed te wees om te lees. Dis nou die tyd dat ons aandag moet gee aan jongkindontwikkeling. Ouderdom toepaslike jongkindontwikkeling. Sodat ons tussen dit wat ons weet en dit wat ons doen in die klasse, voorskoolse onderrig, dat ons daai gaping oorbrug en dat ons kinders voorberei om gereed te wees vir die simbole van taal en nie die taal simbole te leer voordat die kind gereed is daarvoor nie. Ouers, kom ons vat hierdie nuwe babietjie wat leer jou kind lees is huis toe. Kom ons leer ons kinders deur ons lees en deur ons interaksie met hulle op die oomblik om so veilig en so gekoester te voel en so mal te raak oor boeke en lees, dat hulle self
wil leer lees. Dankie dat jy saam met ons geleer het.